Die vraag of moedertaalonderrig belangrik is of nie, is eintlik lank reeds beantwoord in die sosiolinguistiek, die psigolinguistiek en die kognitiewe linguistiek. Wat gebeur is wanneer 'n kind in sy moedertaal kognitief ontwikkel, word belangrike en moeilike konsepte vasgelê. Wanneer 'n kind 'n tweede of 'n derde taal aanleer, word hierdie konsepte en inligting oorgedra vanuit die moedertaal na die tweede of die derde taal toe. Wanneer die ontwikkeling in die moedertaal egter nie plaasgevind het nie, is dit baie moeilik om hierdie konsepte oor te dra na 'n tweede of 'n derde taal of in die tweede of derde taal te bereik en verstaan. So kinders wat nie in hulle moedertaal opleiding ontvang het nie, gaan dit baie moeilik vind om abstrakte konsepte in 'n tweede of 'n derde taal te kan verstaan. Koffsie se taalbeleid het in 2016 verander terwyl ek 'n student daar was. Ek het begin studeer in Afrikaans en ongelukkig is ek ontneem van die geleentheid om my studies in Afrikaans af te sluit. En ja, dit ons voel die en ek voel die universiteit het se atmosfeer het baie verander nadat Afrikaans weggeneem is. En ek is sterk ten gunste van meertaligheid. En op die oomblik is dit eintlik maar net 'n baie homogene universiteit wat soos enige ander universiteit is. En die universiteit het baie sy karakter verloor vandat Afrikaans weggeneem is. Vir my is moedertaalonderrig baie belangrik. Ek het twee kindertjies wat tans in die laerskool is. Ons woon in Pretoria en is in 'n baie gelukkige posisie om 'n baie goeie laerskool baie naby aan die huis te hê. So ons val binne in die area vir die voedingsarea vir die spesifieke skool. So en ons is baie gelukkig met die skool. Maar vir my persoonlik het ek gevind in Afrikaans huis waar ek groot geword het, vir my is dit belangrik om 'n liefde te kweek vir jou taal by jou kinders. So vir my ons probeer om dit te doen deur middel van die boeke wat ons vir ons kinders aanblootstel en so aan. Maar uiteindelik hoewel hulle so gebombardeer word met Engelse media en YouTube en alles in die wêreld, is dit my regtig belangrik dat daai basis regtig goed gelê word en dat die fondasie wat hulle kry wel in Afrikaans is. Ek dink as jy daai fondasie wegvat, is alles 'n bietjie wankelrig. So vir my is dit regtig noodsaaklik dat my kinders in Afrikaans skool gaan. Die belangrikste wat ons moet onthou, is dat mense tuis voel in hulle moedertaal. Wanneer jy tuis voel, wil jy graag sosialiseer in jou taal, leer in jou taal en leef in jou taal. Dit is dus 'n voorreg om onderrig in jou moedertaal te ontvang. Omdat jy tuis voel, stel dit jou in staat om basiese konsepte op 'n jong ouderdom vas te lê. Hierdie basiese konsepte vorm die boustene vir doeltreffende leer later in jou lewe. My ma is 'n graad 1 onderwyseres in 'n plattelandse skool wat onderrig in Afrikaans bied. Jaarliks is daar ongeveer 20 leerders in haar klas, waarvan maksimum 2 Afrikaans kan praat. Ouers kies juis hierdie skool omdat hulle reken die onderrig is van beter gehalte. Die uitdaging is dat hierdie leerders reeds hulle skoolloopbaan met 'n agterstand begin, want die onderwyseres en die leerders verstaan mekaar glad nie. Leerders leer dan om nie te luister nie, te onttrek. Hulle het geen selfvertroue nie en ook geen waagmoed nie. Graad 1 is juis die jaar waar hierdie belangrike konsepte vasgelê moet word. Moedertaalonderrig is dus tot voordeel van leerders en onderwysers. Dit is 'n natuurlike proses wat lei tot kreatiwiteit, entoesiasme en innovasie.